vanoggend kuier ek met Saartjie Botha, die dramaturg en direkteur van Toyota ES Woordfees. Saartjie, baie welkom, so lekker om hier in jou dorp te wees. Ja, baie welkom aan julle in ons prachtige Stellenbosch. Van jaar is julle 21 jaar oud, ja. Mondige jaar. Ja. Jy noem dit ook jou grootbekjaar. Ja, dit is een grootbekjaar, ons het een baie groot program. Baie ambitieuze program, ja. So ons hoop alles hou en alles werk en alles loop goed af. Julle het een specifieke thema vir hierdie jaar, vertel ons een bietjie daarvan. Ons thema is Aanhou Beweging Geraas Maak. Dit is een reel wat geskryf is oorspronkelijk in een Jan Rabie kortverhaal. Jan Rabie was de belangrike figuur in die 60s literaire beweging. En die woordfeest het natuurlijk ontstaan als een letterkindefeest, een poëzie, deur na poëziefeest aanvankelijk. So ons wil nou in ons 21ste jaar sê, ons is nog steeds hier, ons erken ons ontstaan in ons wortels in taal en letterkunde. En ons wil graag gesien word en ons wil iets sê. En ek dink 'n kunstefees is by uitstek 'n platform waar mense goed kan sê. Ja. En dit kan ontvang. Weet, mense kan ook iets hoor. Ja. Maar ons praat maklik in Suid-Afrika, ons luister moeilik. Dit is baie waar. Saartjie, jy hoor seker hierdie vraag baie. Waarna kan ek uitsien? Jy kan uitsien na 'n reuse verskeidenheid van werk. Daar is meer as 500 aanbiedings op ons program en dit is die herhalings uitgesluit. Maar ons werk op 'n FOMO beginsel, so daar is baie goed wat net een keer gebeur. Ons wil graag hê dat mense moeite moet doen om hulle program uit te werk, nou, vir iets wat hulle van gaan hou. Ons het, weet, as jou man eintlik meer van rugby hou as van kunst, is daar vir my hele dagse program. Wow. Hy gaan baie gelukkig wees aan die einde van die dag. Jou ouma, jou ma, jou kind, daar is iets vir almal. So daar is, en dit ek dink, dis die geheim van programmering by 'n kunstefees. Jy kan nie een standaard program neersit en verwag, almal moet daarvan hou nie. Ons bly in te diverse land met te verskillende kulture en agtergronde en mense hou van verskillende goed. En dis lekker en dis goed. Dit beteken daar is verskeidenheid, dat beteken daar is gesprek tussen verskillende groepe mense. Ach, dis wonderlik. Jy is baie betrokke, maar wat is jou betrokkenheid tot die fees? Wel, ek is die direkteur van die fees, so the buck stops with me. Ja. Dis alles, weet, allesomvattende, lewensoornemende oefening. Ja. Maar dis wonderlik. Ek het ook 'n bietjie skryfwerk gedoen. Ek het 'n roman verwerk van Dominique Botha, Valsrivier. Wow. En ek het 'n vertaling gedoen van Laura Foot se The Inconvenience of Wings. So dis my baie lekker om nog met so 'n klein kreatiewe toentjie in die kreatiewe wêreld te staan, want dan het mens direkte kontak met kunstenaars. Mm. En ons kan nie feeste aanbied sonder borge nie, maar as ons nie kunstenaars het nie, het ons nie inhoud nie. Ja, so dit gaan oor die kunstenaars en dit gaan oor die werk wat aangebied word. So gepraat van die kunstenaars, daar's 'n hele paar Fiesta wenners hierdie jaar by die fees. Ja, ons is opgewonde oor die werk wat mense het, want dit is natuurlik belangrik om nuwe werk te skep, maar dit is net so belangrik om bestaande werk verdere platforms te gee. Ja. So ons is baie opgewonde om 'n kinderproduksie soos Jakkals en Wolf, ja, want dit is ook 'n klomp opwindende nuwe talent wat saam op 'n verhoog is. En dan is daar 'n paar staatmakers wat, weet, ons is geweldig opgewonde oor Karen Zoid se konsert met die Filharmoniese Orkees. Ja. Ons het amper die helfte van die kaartjies reeds uitverkoop, wat baie ongewoon is vir 'n buitelug konsert, want mense wil kyk hoe lyk die weer. En dan is ons baie opgewonde om Nathaniel vir die eerste keer in 'n baie lang tyd terug te hê by die fees. Hy het gesê, hy sal kom as op voorwaarde dat daar geen kortbroek in die voorste ry sit nie. Dit is beter nou al vir ons kykers sê, geen kortbroek in Nathaniel toe nie. Jy kan kom, maar nie, moet nie dan in die voorste ry sit nie. So mense moet kom. Absoluut, ek is seker, ek gaan self kom. Saartjie, ek wil vir jou baie dankie sê, was so lekker vanoggend saam met jou te kon kuier. Baie dankie, waardeer die geleentheid.